Kom ons bid saam. Vader, ek dank U dat ons vanoggend net in U teenwoordigheid kan wees. Vader, ek wil U vanoggend dankie sê vir U woord. Ek wil vir U dankie sê dat ons vanoggend U woord het. En ek bid, Vader, soos wat ons in die volgende paar weke eindelijk rondom gaan die hele beginsel van die woord gaan kyk na wat Jesus ons geleer het. En daar die gelykenis van die saaier, dat ons daaruit die wonder en die realiteit daarvan in ons leven sal kan ontvang en dit kan toepas. En ek bid dat U vanoggend nie eers, ek wil nie eers bid nie, ek dank die Here dat vanoggend se woord wat ek gaan deel, dat het nie leeg na U sal terugkeer nie. En dis my gebed vanoggend, Vader. Dank die Heilige Gees dat U vir my help. In Jesus naam. Amen. Sê saam met my, dankie vir U woord, Vader. Sê dit saam met my, dankie vir U woord, Vader. Hierdie woord is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Amen. Ek, soos ek gebid het, wil ek met julle deel en uit die gelykenis van die saaier. Die gelykenis van die saaier is Markus 4 en ons gaan basies van vers 14 tot 20 gaan ons by stilstaan. En ons gaan so rukkie hier stilstaan en ek wil vir julle so sê dat ek glo dat ons gaan met baie meer insig en verstaan van hierdie woord die volgende paar weke gaan ons meer en meer verstaan. Toe Jesus hierdie gelykenis vertel het, het hy dit geleer. En elke ding wat Jesus gedoen het, elke ding wat hy gesê het, was haar beginsels in wat hy neergelê het, wat vir my en vir jou krities belangrik is om te verstaan. So ek gaan vir julle lees, ek gaan die Afrikaans lees, die Engels sal op die bord verskyn. Begin by vir hoofstuk 4 vers 14, hy sê, die saaier saai die woord. Met ander woorde, hierdie gelykenis gaan oor die woord, en dit het ons nou net gepraat. Nou, kom ek, wil het net vir julle, ek wil amper sê, definieer. Die gelykenis gaan oor die woord, en jy kan het ook vat as Godse beloftes in jou leven, die profetiese woorde wat jy van die Vader ontvang het, dis alles deel daarvan. So, en het gaan oor sê maar die woord van die Vader, en om dit toe te pas, aan te wend, te doen, te lewe. Dis waaroor het gaan, om die vrug te produseer. Met ander woorde, ek vat die woord, en die woord sê, hierdie woord het die vermoë om iets te doen, en nou, ons gaan nou daarna kyk. Met ander woorde, hierdie woord in ons lewens toe te laat om vrug te produseer. Vrug te produseer, en hy eindig hierdie gelykenis eindelijk by 30, 60, 100-voudig. So hierdie gelykenis gaan oor om die woord van God in ons levens in te neem en te ontvang, en hoe hierdie woord kan vrug produseer. Nou, miskien moet ek net hierdie gelykenis lees, en dan sal ek vir u verduidelik wat die vrug dit is. Hy sê in vers 15, en dit is hulle wat langs die pad is, waar die woord gesaai word, maar sodra hulle dit gehoor het,
kom die Satan dadelijk en neem die woord weg, wat in hulle harte gesaai is. Nou hierdie is baie insiggewend. Met andere woorden, die saadval, nou ek is nie een boer nie, maar ek dag hoor die boere praat van die wenakker. Met andere woorden, dis die area waar daar nie geplant word nie. Is ek het reg, die boere, die wenakker, dis waar die trekkers ry. Is ek reg? Dankie. Met andere woorden, sê dit nou maar so. In ons tyd, het die planter oor daai ding beweeg en toe die saad geval op die wenakker. Maar het is kliphard en dit gaan niks produseer nie, want het is nie in die grond nie. En dan sê hy so waar die woord gesaai word, maar sodra hulle het gehoor het, kom die Satan dadelijk en neem die woord weg wat in hulle harte gesaai is. So met andere woorden, die woord word daar gesaai en hy lê daar en eindelijk in die ander, en van die ander evangelies praat hy van die voels wat kom en het oppik en opvreet met andere woorden. So met andere woorden, die saad gaan nergens kom nie. Ek glo daar is mense wat ons bezig is om voor te bid. Dis hoekom ons bid vir mense om weergebore te word. Want mense, dis die geneigtheid. Baie keer is mense se hart te hart. Hulle kan nie die woord ontvang nie. Hulle kan nie, en ek wil amper sê, hulle kan nie al wil hulle ook. Want hulle hart is hard. Die woord beteken niks vir hulle nie. Hulle praat van die woord, ach, jy weet, julle ou godsdienstige ouwens, jy weet, julle wat dink, julle is heiliger as ons, en daai soort van ding, of julle is net heilig. Dis daai ouwens wat so praat. Hulle hart is hard. So is makkelijk vir die boos om daai saad te kom uithaal. Om net op te pik. Daarom bid ons vir sulke mense, dat die geest van die Heere hulle harte sal voorbereid. Daarom bid ons dat die Heere sy lig sal skyn, en ons bid vir 'n honger in hulle harte. En so het ons al mense gesien, wat harde harte gehad het en verander het, en sag te harte ontvang het, en die woord het in hulle levens ingekom, en uiteindelik het die woord die nodige vrug gedra. So dis hoekom ons bid vir mense om weergebore te word. Dis waarom. Dis waarom elkeen van ons, soos een paar maande terug, het ek vir julle name gegee en gesê, ouwens, kom skryf ons 3 name, wat ons kan neerskryf, wat ons voor begin bid. En ek het vir julle genoem, daai tyd het ek genoem, daar was 1 persoon, saam weer golf gespeel het, en ek het sy naam, ek het achtergekom, die persoon ken nie die Here nie, en ek het vir hom begin bid, en ek glo het by die regte plek uitgekom, waar hy die woord gehoor het, en begin hoor het. Maar nou, julle sien, dis wat gebeur, wanneer ons begin bid, dan kry daai mense geleentheid om te begin, die Here begin mense oor hulle pad stuur, en hulle harte word sag, en hulle kan die woord ontvang. So dis baie belangrik, vir my en vir jou om dit te verstaan. Daarom glo ek, elkeen van ons moet mense hê vir wie ons bid. Wat ons voor die Here staan voor. Elkeen van ons. Ons het sulke kaartjies daar in die voorportaal in daai kas, waar jy name kan neerskryf en jou Bybel kan sit, en jy op 'n daaglikse basis vir die mense bid. Dink is net uiters belangrik. Ok. Maar dit gaan om met ander woorde, hierdie gelykenis, die doel van hierdie gelykenis waarom Jesus het gepraat het, is om ons te help om by 'n punt te kom waar hierdie woord begin produseer in ons lewens en deur ons lewens 30-voudig, 60-voudig en uiteindelik 100-voudige vrug. Goed, kom ons gaan verder. Net so ook is hulle by wie op rotsagtige plekke gesaai word, wat as hulle die woord hoor, dit dadelijk met blydskap aanneem. Nou, allemaal van ons is nou voorbij die harde harte, nou ontvang ons die woord. En dis belangrik. Luister hierna. Julle sien, ons het nodig om te verstaan, al die hierdie harde harte, dis ek wil amper sê deel van Satanse verblinding van mense se oë, dat mense leef asof hulle vir ewig gaan lewe, en nie worry wat gaan gebeur nie.
Nou die volgende ene, dis die Satanse tactiek, dis sy werkswijze, om hierdie woord te neutraliseren my in jou leven. Luister hierna. Hy sê, maar geen wortel in hulle self het nie, hulle is net vir die tyd later is daar verdrukking of vervolging kom terwille van die woord, struikel hulle dadelijk. Ons gaan nou verder, of later aan, gaan ons meer naar hierdie versie kyk, want dit is vir my belangrijk om dit te verstaan. Die volgende een sê, en hulle het by wie in die dorings gesaai word, dit is hulle wat die woord hoor, en die sorge van hierdie wereld, die sorge, die bezorgdhede wat mense mee sit, dagelijks, die bezorgdheid, bezorgdheid oor jou kinders, bezorgdheid oor jou bezigheid, die bezorgdheid oor waar gaan ons volgende maand sy geld vandaan kry om die rekenings te betaal, bezorgdheid, die bezorgdheid, dis waarvan hier gepraat word. Dan sê hy, die en die verleiding van die rijkdom, daar is een verleiding in rijkdom. En, die begeerlikhede in verband met die ander dinge kom en verstik die woord en het word onvrugbaar. Begeerlikhede in verband met die ander dinge, begeerlikheid, dis last. Die woordjie beteken, begeerlikheid beteken last. You lust after things. Ek weet daar is een fysische ding, ten opzichte van die seksuele, wat hulle praat van last, dis deel daarvan, dis een klein deelkie daarvan. Dis eindelijk een baie klein deelkie daarvan. Maar daar, as julle gaan kyk, en net gestraan toe, het my sien iets genoem, toe praat hy van entertainment, die Amerikaners, en hy praat van die Amerikaners, wat heel tyd net achter entertainment aan is, maar dis nie die Amerikaners, nie is allemaal. Die Suid-Afrikaners, net soveel. Entertainment, dit wat lekker is. Nou ek wil vandag vir julle sê, daar is dinge in hierdie lewe wat lekker is, wat jou kan, jou lewe in besit kan neem. Een van hulle is golf. Noem het maar net. Man, jy kan naderhand elke dag golf speel, ek bedoel oor 'n naweek. Saterdag golf speel, Sondag golf speel, jy kan heeltyd bol golf speel. Dis lekker. Dis deel van die entertainment. Ja, is deel van my ontspanning. Ja, maar al die goed, dis nou maar een klein dingetjie. Al die goed, sê die woord. Hy sê, dit verstik die woord, en dit word onvrugbaar. Ek het achtergekom die afgelope maande, in my eie lewe, dat sorge, bekommernisse, bezorgdheid oor dinge, kan die woord in my lewe verstik. So ek praat nie met julle nie, ek praat met ons. Want ek het dit ervaar, en ek het besef, daar is goed wat op 'n ouse mind is. As jy in die bed klim, dink jy daaraan, as jy morgenoggend wakker word, eindelijk deur die nacht, dink jy, as jy wakker word, dink jy daaraan. As jy die oggend wakker word, is dit nog steeds daar. Dis goed is wat jou gedagtes occupeer. Dit druk alles verder uit. Ons gaan in die proces daarna kyk, en dit is hulle by wie in die goeie grond gesaai word, hulle wat die woord hoor en aanneem en vrugte dra, 130 en 160 en 100-voudig. Dit is hulle by wie in die goeie grond gesaai is, hulle wat die woord hoor en aanneem. Dit is baie interessant. Dit is eintlik interessant in Matteus, Markus en Lukas, en ons gaan daarby uitkom, word daar gepraat van hierdie versie, die laaste versie van die gelykenis van die saaier. En elkeen van hulle sê dit op 'n ander manier. Hierdie deel. Hierdie ene sê, wat die woord hoor, en aanneem. Ek sê altyd vir mense, aanneem is 'n aksie. Dis iets wat jy doen. So jy, daar is iets wat jy moet doen, met die woord, jy moet dit aanneem. So ek gooi nou net goedjies uit, maar ons gaan in detail na hierdie dinge kyk. So, dis die gelykenis van die saaier. Nou,
Wat vir my 'n kritiese versie is, of versies is, is Jesaja 55. En jy moet eindelijk Jesaja 55, kan jy, ek wil so ver gaan om te sê, ek dink hiervan, dis deel van deel van dit is opgeneem in hierdie gelykenis wat Jesus vertel het. En Jesaja 55, dis die gedeelte wat hy sê, want soos die vers 9, want soos die hemel hoor is as die aarde, soos my wee hoor as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. En mense, vooral ons as leraars het in die verlede dit gebruik, om te sê, Godse gedagtes is altyd hoor en meer as myne. Hy doen dinge wat ek nie kan verstaan nie. Hy doen dinge op 'n manier wat ek nie kan verstaan nie. Die rede waarom iemand baie keer dood is, op 'n vroeë leeftyd, hy doen vreemde dinge. Hoekom doen hy dit? Want dis sy gedagtes. Ek wil net vandag vir julle sê, dis die ding waarvoor ons moet waak. Dis wat ek Vrydag in die begrafenisdiens voor gepraat het. Ons moet pas op vir die godsdiens. Godsdiens kan ons beroof van dinge wat nie die waarheid is nie. Want as jy werklik gaan lees wat hier staan, hy sê soos die hemel wat hoor is die aarde, en Godse gedagtes hoor is ons gedagtes is. Ons moet verstaan, hy weet beter. Hy weet dinge wat ek en jy nie weet nie. As jy die volgende versie lees, dan word het nou duidelik. Want soos die reën en die sneeuw van die hemel neerdaal en daarheen nie teruggee nie, maar die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring en uitspreid en saad gee aan die saaier en brood aan die eter, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my teruggee nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Okay. As jy dit nou in konteks gaan lees, dan sê die woord, Godse gedagtes is meer as ons gedagtes. Maar, hy het sy woord gestuur, hy het sy gedagtes aan my en jou bekend gemaak, so dat ek en jy dit kan verstaan. En dan sê hy, en hierdie is vir my nog altyd 'n versie wat vir my baie beteken, en daarom is dit ook belangrik om die gelykenis van die saaiers, soos wat ons dit gaan na kyk, te verstaan, want hy sê, vers 10, hy sê, want soos die reën en die sneeuw van die hemel neerdaal, en daarin nie teruggee nie, maar die aarde deurvogtig en maak, ek hou van daai woord, en maak. In die droogte tye, kan jy saad plant in die grond soos jy wil. Jy kan die hele plek, die hele aarde besaai, maar as daar nie reën is nie, gebeur niks met die saad nie. Nou sê hy, dis wat God doen, hy stuur sy water en sy reën, en dit maak, dat daai saad iets voortbring, en wat bring dit voort? Saad om te saai, en brood om te eet. Met ander woorde, die saad produseer Godse werking, maar dit, nou hy konsentreer op die woord. Met ander woorde, die woord wat land in die regte omstandighede, sê dit dan so, die woord wat land op 'n hart, wat ontvanklik is, wat dit ontvang, dit aanneem, in hulle, in daai harte waar dit so ontvang word, doen hy die volgende, hy gee saad vir die saaier, en brood vir die eter. Brood beteken, julle sien, 'n mieliepit, as jy hom plant, en hy produseer mielies, dan word dit meel, dit word kos, wat jy kan eet en gebruik. Dit begin by 'n saad, en so is dit vir my en jou belangrik om dit te verstaan. Nou die woord sê, hy sê, maar die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring. En dan sê hy, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my teruggee nie, maar doen wat my behaag. Doen. Toe God sy woord gestuur het,
God het sy woord na hierdie aarde toe gestuur. Sy woord het vlees geword. Wat het Jesus kom doen? Jesus, as jy nou dink aan Jesus aan die woord, hy is die woord wat vlees geword het, wat hy gedoen het. Hy het Godse koninkryk gevestig op hierdie aarde. Hy het dinge gedoen en tot stand gebring deur sy lewe. Hy het siekes gesond gemaak, dooies opgewek en so kan ek aangaan. Met ander woorde, dit is as jy gaan kyk daarna, dan dink jy aan Jesus. Dan dink jy daaraan maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. So God se woord word uitgestuur met 'n doel. So die woord van God in jou lewe en in my lewe, hierdie woord in die heel eerste plek, dan die beloftes wat ons hier kry, dan die profetiese woorde, dis uitgestuur om iets tot stand te bring in my en jou lewe, om vrug te produseer. Daar's iets wat die Vader in sy gedagtes gehad het, wat ek nooit in my lewe kon dink nie. En in 1980, een nacht toe ek wakker word, toe sê die Here vir my, ek gaan my heerlikheid in julle midde openbaar. Want daar's iets wat in die Vader se gedagte is, wat hy tot stand wil bring, wat hy wil doen, want hy wil mense se lewens impakteer. En hy het vir ons daardie belofte gegee, daardie woord gegee, en die vrug daarvan sal wees, dat mense se lewens daardeur geïmpakteer word. Dit was sy gedagte. So hy stuur 'n woord uit doelgerig om iets daarmee te doen. Dis wat sy beloftes aanbetref. Hierdie Bybel, al die beloftes wat hier so is. Hierdie beloftes is nie leë beloftes nie. Hierdie beloftes is gestuur en gegee vir my en vir jou om iets tot stand te sien kom. Om iets wat nie daar is nie, tot stand te sien kom. Dis waarvoor die woord van die Here daar is. Om goeders in ons lewens wat nie daar is nie, tot stand te bring. So dis eintlik as 'n mens daaraan dink, wow. Dis waarvoor die Here vir my 'n profetiese woord gee en vir jou 'n profetiese woord gee. Jy dit en dit en dit gaan gebeur in jou lewe. Nou begin jy sê, jy vat dit, let weer op, dit land in hierdie hart en nou begin dit te produseer. En daar's vrug. Dit wat God het voorgestuur het, kom tot stand in my en jou lewe. En wie word daardeur verheerlik? Mense se lewens word geïmpakteer. Mense se lewens word verander as gevolg van sy woord wat hy in jou hart stuur. Gaan kyk na die lewe van Abraham. Eintlik kan ek dit so vir julle sê. As jy na Romeine 4 toe gaan, en jy vat Romeine 4, dan kan Romeine 4 eintlik is 'n toepassing van Markus 4, die gelykenis van die saaier. Want jy sien, een van die dinge wat hy hier sê is, daar's, wanneer God 'n woord stuur, is daar obstakels. Wat is 'n obstakel? Ek kan nie hoor nie. Hindernisse. Dankie. Struikelblokke. Dis interessant. Ek gaan later vir julle praat oor die struikelblok, wat hy van praat in Markus 4. Met ander woorde, in hierdie pad van my, wat ek die woord van die Here ontvang, is dit nie net smooth sailing. Die Here het vir Moses gesê, ek gaan julle bring na 'n land wat oorloop van melk en honing. Wow! 'n Land wat oorloop, oorvloedendste oorloop van melk en honing, teenoor wat ek nou het. Ons is nou in slavernij, ons werk, ons as af, vir 'n koning wat goeders wil doen. En die Here sê, ek bring julle na 'n land, wat oorloop van melk en honing.
Wow, kom, kom ons gaan naar die land toe. Eerste obstakel, die rooi see. En achter hulle, een hele leer van Egypte, wat hulle wil terugvat Egypte toe. Toe maak die Heere boonatuurlijke ding die oop vir hulle, hy gaat hulle dier die rooi see, en daar verdrink, amper het ek gesê, versyp hulle, die Egyptenare, maar in elk geval verdrink. Wow, die Heere het vir ons een oorwinning gebring. Twee dae later kom hulle achter, hulle nie water nie. En so het het aangegaan. En weet julle wat is die hartseer van die saak? Daar is een geslag Israëlieten wat die belofte van God gehad het, wat het nooit gesmaak het nie. Want daar het een punt gekom, wat God gesê het, daar is nou klaar, afgehandel. Julle sal nie deur die Jordaan gaan in die beloofde lande nie. En eindelijk hulle kinders het daar aangegaan. Nou dus, dit is wat uiteindelijk gebeur. So met andere woorden, wat ek en jy moet verstaan, in hierdie lewe, in my en jou se geestelike lewe, en ek weet, Nico praat baie daarvan in die discipelskapskool, en dis wat ek wil amper sê, die vergelyking wat hy gebruik, van uit Egypte uit, tot in Kanaan. Oké? So met andere woorden, daar is een journey, daar is een pad wat ons moet loop. En hierdie pad is niet zo eenvoudig nie. Nou, als ons gaan kijken naar Romeine 4, vers 17, dis Abraham. Die woord sê, soos geskrywe is, ek het jou vader van baie nasies gemaakt. Die enigste probleem met die belofte, wat die Heere vir Abraham gemaakt het, is dat op die stadium, als een mens gaan kijken. Nou, in Genesis 17, op die stadium, was het nou al een paar jaar sedert die belofte die eerste keer gekom het. Die woord sê, toe Abraham 99 jaar oud was. So hierdie woord wat die Heere vir Abraham gegee het, dit was soos wat volgens my berekening, volgens wat ek verstaan van die woord, omtrent toe hy 75 was. So dis nou 24 jaar later. En op die oog af het niks gebeur nie. Al wat gebeur het, is liewe Sarah, het net meer rimpels bygekry. En sekere goed het nie meer so goed gewerk as wat het in die begin gewerk het. Nou as jy nie op 30 jaar ouderdom een babiekie gehad het nie, wat is jou kans op 90 jaar oud? En as jy deur Romeine 4 vanaf vers 17 tot 21 gaan werk, dan sien jy Abraham'se journey, sy reis wat hy gehad het, wat hy deur al hierdie obstakels moes werk, al hierdie hindernisse moes hy deur werk. En die belangrikheid daarvan, baie van hierdie hindernisse, is eindelijk maar fysische dinge. Wat jou, dis geestelike, en, maar het, dit kom op een geestelike manier, maar is baie keer fysische dinge. Nou, dis belangrik vir my en vir jou, om hierdie dinge te verstaan vandag. So wat gebeur? Ek het by een punt gekom, wat ek betek vir ons sê, moet asseblief nie oor my profeteer nie. Hoekom nie? Nou, ek is nie daar nie, ek het nog nooit dit gesê nie, maar dis wat in jou gedagtes betek hier aangaan, want elke keer is iemand vir jou een profetiese woord geef van, dit en dit en dit, dit gaan gebeur, en as jy nou al een paar keer loop, dan besef jy, dan denk jy vir jouself, ja, met ander woorde, wat jy aan dink is, jy sien moeilikheid. Want, as een mens nou teruggaan na Markus 4 toe,
En hier is een belangrijke versie. Markus 4, vers 17. Hulle neem het aan met blijdschap, maar geen wortel in hulle self en hulle is net voor de tijd. Ek wil vandaag vir julle sê, om een profetische woord op de belofte van die Heer te krijgen, wonderlijk. Maar, hy sê hierso, hulle is net voor de tijd. Met andere woorden, is net voor het tijdperk wat je opgewonden is daarover. Later, als daar verdrukking of vervolging komt, terwille van die woord, strijken hulle dadelijk. Want die vorige versie sê, want als hulle die woord word, dadelijk met blijdschap aanneem, maar hij sê, hulle het geen wortel mee. Geen wortel mee. So, jy ontvang die woord, en is wonderlijk, en is kruid, en is halleluja en glory, dis wat die Heere gaan doen, en in die volgende oomblik kom die realiteit, en dit is wat hy hier sê. Julle sien, die bose, die duivel, weet wat die vermoë van Godse woord is. Hy het gesien in die heel eerste plek, in Abrahamse lewe. En dan net, hy was daar, toe Abraham die woord gekry het. Hy het geweet. Hy is nou nog hier. Hy het gesien wat die gevolg was van Abraham, wat die woord van God geglo het, in die moeilijkste, in die onmoontlikste situasie, het Abraham gesê, Here, ek glo dit. Toe die Here van my sterre wys en sê, so sê jou nageslag wees, toe sê hy, I believe it. En die woord sê, God het hom dit as gerechtigheid gereken, en uit die woord, uit die belofte, is Jezus geboren. En, julle weet wat Jezus kon doen het. So hy weet wat die vermoë van Godse woord en beloftes en profetiese woorde in mensense levens is. Dis vir hom moeilikheid. So, wat is sy taktiek? Vers 17. Geen wortel in self het nie, hulle is net vir die tyd, later as daar verdrukking of vervolging kom, terwille van die woord. Iemand kom vir die eerste keer, iemand nooi hom met Dion Hokkie dienst, hy sit hier voor, of hy in die dienst, en hy, daar is uitnodiging, hy neem Jezus aan. Woe, glory, hy stap hier uit, hy het Jezus aangeneem, hy kom by die huis, all smiles, pa, ek was vanavond in die dienst en ek het my hart vir die Here gegee. En dis soos 'n bom wat omtref. Wat soek jy in die kerk? Die sekte kerk. Dis hulle pomp jou gedagtes vol nonsens. En die teestand wat hy kry, die verdrukking en die vervolging as gevolg van die woord, maak dat hy kan sê, nou kyk. En wat is die doel daarvan? Hy kry verdrukking en vervolging terwille van die woord. Want die vader, die bose weet, as die woord wortel skiet in die manse lewe, en begin vrug dra, en hy begin ander te vertel, van dit wat Jezus in my hart gedoen het, dan het hy moeilikheid, dan verloor hy mense, so, terwyl hy saaikie nog daar lê, die boere weet waarvan ek praat, die tarantale, as die saad gesaai is, dan gaan hulle in, Marco, Jules, dit is ons waar, dan pik hulle dit uit, ja, want dit is easy. Het is moeilik vir een tarantaal om een mielieplant uit te grou. Stem julle saam? So, wanneer moet ek die saad in die hande kry, terwyl het nog een klein saadjie is? En dan kry jy een situasie wat een saad, een boom word. Nou, as een boom so hoog, selfs so hoog is soos wat ek hier so staan, hoe gaan jy hom uittrek? Jy kan hom nie uittrek nie. So kry hom terwyl hy jonk is. So die verdrukking en vervolging kom terwille van die woord. Die Here gaan jou finansieel seën, broer.
Jeg, ek sien, tadadadada, staan die profeet voor jou, en hy sê, en hy vertel jou van dit, wat die Here gaan doen, financieel in jou leven, en jy sê, wow. En die volgende week, in baie gevalle, die volgende dag, as jy 'n vragmotor besigheid het, bel hulle een na die ander een, sê, Morena, die vragmotor staan, dan is hy gebreek, dan is het, ten die tyd wat jy al die vragmotors gehoor het, wat gebeur het dan, dan is daar die woord wat jy gister van Marius Higgins gekry het, 1000 kilometer ver van jou af. Dis die realiteit, broers en sisters. En wat gebeur nou? En ek wil hier so eindig. Hy sê, struikel hulle dadelijk. Hulle, of vervolgend ter wille van die woord, struikel hulle dadelijk. Julle wat beteken daai struikel? Hulle gaan dit daar sê. Hulle neem aanstoot. Dus daar is een moontlikheid dat die mense sit vandag, wat aanstoot geneem het, op grond van die Here se beloftes, wat hy gemaak het vir jou. Die oomblik toe die belofte moes begin realiseer, toe kom die moeilikheid, toe kom die vervolging, en alles wat daarmee saamgaan. En die teenoorgestelde begin gebeur, en jy neem aanstoot, en sê, moenie met my met daai goed kom nie. Ek glo dit nie. Want die goed, die woorde, het nie uitgewerk, of die verwagting wat jy gehad het, is nie vervul op die manier wat jy geglo het moet gebeur nie. So jy neem aanstoot. En die aanstoot maak, dat jy dit verwerp, en dit is die makkelijkste manier om back te slide, to backslide. Ek het vir die Here gevra om dit te doen, hy het dit nie gedoen nie. So, daar is iets met my fout, die Here gee nie vir my om nie, hy is nie lief vir my nie, aanstoot, staan teen die Here, verwerp die dinge. As mense wat as gevolg van dit, vandag teruggeval het, en as jy met hulle gaan praat, dan sê hulle vir jou sê, dis wat gebeur het. Dan sê jy dit aflei. Hulle weet nie. So ouwens, hierdie is ernstige sake. Want as ek en jy nie verstaan hoe hierdie dinge werk nie, die Here maak vir Moses, ach vir Abraham, een belofte. Hy sê vir hom, Bella, jou nageslag gaan wees soos die sterre wat nie getel kan word. 24 jaar later het nog niks verander nie. Dit is 'n goeie geleentheid om aanstoot te neem. Om te sê, in daardie geval, ek glo nie meer die beloftes nie, want die doen dit in elk geval nie. En dis die gevaar, en kom ek wil net sê, dis die taktiek van die bose, omdat hy jou en my ken. En dis die rede waarom Jesus hierdie gelykenis vir ons vertel het, en gesê het, ouwens, jylle het nodig om iets te verstaan. Jylle moet verstaan. As jy een woord ontvang van die Here, daar's 'n vyand, wat weet wat die effek van dit kan wees, en die vrug daarvan kan wees. Die laaste ding, to be continued. Ok, Vader, ons dank u net vandag. Dank u vir die woord. Dank u ook, Here, dat u gekom het vandag om so net herinner het. In Jesaja 55, dat u woord nooit na u toe sal leeg teruggeer nie. En dat u woord, soos wat het sê, die reën en die sneeuw maak dat het voortbring.
dat u woord, u stuur u woord, en het zal voorspoedig wees. So ek dank die Heilige Geest, dat u ons net verder gaan help om dit te verstaan, wat ons vandaag begin hoor het en geluister het.